Ek verwelkom nou twee studente-aktiviste van die Universiteit Stellenbosch. Tian Alberts is die direkteur van die studente-meningsvormers Nova Mentis en Paul Joubert is 'n stigterslid van Eliswi, 'n platform vir progressiewe diskurs. Paul, ek wil by jou begin. Die Universiteit Stellenbosch het onlangs om verskoning gevra vir 'n stuk navorsing omdat dit trauma veroorsaak het in die studentegemeenskap. Dink jy dat dit die plig van 'n universiteit is om studente in die akademie teen trauma of offense aanstoot te beskerm? So, natuurlijk moet ons eers kyk wat beteken offense en wat beteken, ja. Maar natuurlijk is dit die werk van 'n universiteit om navorsing te doen en by 'n waarheid uit te kom, want ons is natuurlijk in 'n post-truth wêreld waar daar nie 'n enkele waarheid is nie. Maar soos wat die projek gaan om by 'n enkele waarheid uit te kom, moet ons natuurlijk voordruk. Maar ons moet tog ook verstaan dat ons in 'n samelewing werk waar dit nodig is vir baie mense om op universiteit te kom en baie mense baie hard werk om daarby uit te kom. En hulle is nie daar vir navorsing wat die akademici doen nie. Hulle is daar om hulle graad te kry en om werk te gaan doen. Daardie mense word negatief beïnvloed deur veral as die artikels nie op die meriete sin maak nie. Val in die rede. Tian, jou reaksie op Paul se posisie, daar's so baie hier, jy het onder andere gesê daar's nie regtig feite nie, maar fokus vir 'n oomblik op sy laaste punt. Studente gaan kampus toe om te swat toegerus te word vir die lewe. Hulle wil nie blootgestel word aan dosente se aanstootlike werk nie. Ja, so ek dink die rede hoekom ons universiteit te gaan, een van die primêre redes is om aan soveel moontlik wêreldbeskouings blootgestel te word as wat jy kan. En ek dink dit was tradisioneel die rol van die universiteit en dit behoort steeds te wees om 'n platform eintlik te bied waar soveel wêreldbeskouings as moontlik teen mekaar getoets kan word. Sodat ons nader aan die waarheid kan beweeg, want dit is baie moeilik om by die waarheid uit te kom. Die enigste manier is as ons die uiting van enige idees toelaat. En dan dit teen mekaar toets en debatte daar hê. Ek dink met die akademiese artikel, daar sekere kriteria waaraan voldoen moes word. Die keringskomitee het dit goedgekeur en om dit dan daarna ex post facto as gevolg van trauma van sekere studente te gaan onttrek, dink ek ek dink dit is eintlik dit maak op vir 'n glybaan na verdere onttrekkings en inhibering van akademiese vryheid. Want Paul, dit is toch onmoontlik om toegerus te word vir die wêreld daar buite, sonder om blootgestel te word aan idees waarvan jy nie ek wil net seker maak, ek het nie gesê dat die studente nie daar nie wil blootgestel word aan wat die akademici doen en wat verskillende wêreld opsigte nie. Ek sou eintlik sê dat die mense wat nie voorregte maklik by die universiteit uitgekom het, daardie mense spesifiek is die wat juis meer kulture en tradisies en so aan mee in aanraking kom. Daardie studente het 'n sekere, veral as 'n student van 'n voorheen benadeelde of tans benadeelde agtergrond kom, het 'n sekere kapasiteit vir emosionele werk om te kan uitrig. En as daardie kapasiteit gechallenged word, dan benadeel dit hulle akademiese en natuurlik die om met meer kulture en idees in aanraking te kom. So ek sê nie dat die artikel nie gepubliseer moes word nie. Dit is ek dink wat moes gebeur het omdat dit vir ons laat praat daaroor. Ek wil 'n bietjie terugvat in tyd en Tian by jou begin. 'n Publikasie Siakula Talking Transformation is het die lig gesien op die kampus ruk gelede. Jy het skerp kommentaar daarop gelewer. Die doel daarvan volgens die publikasie self was juis om studente te sensiteer vir van die kwessies wat Paul noem, studente wat sensitiwiteit het rondom bepaalde identiteitskwessies soos ras en geslag en dis meer. Wat het jou gepla omtrent 'n dokument wat tog sê dat dit van die kampus 'n beter plek probeer maak? Wel, goeie intensies waarborg nie goeie uitkomste nie. En ek dink daar is goeie intensies met die dokument. Ek dink dit is egter onaanvaarbaar vir enige universiteit om 'n raamwerk te skep wat op identiteit gebaseer is om kwessies te beoordeel. Gee ons 'n voorbeeld? So byvoorbeeld die idee dat net swart of die rasisme is die sistemiese benadeling van swart mense.
So as jy daai raamwerk skep, ontneem jy wit studente, elke liewe wit student, van die moontlike klagte dat hulle rasisme kon ervaar het. Ek dink dis geweldig problematies. Ons het gehoor dat hulle dit nie meer publiseer nie. Ek sien hulle publiseer dit nou weer. Ja, dit gaan weer gepubliseer word. Maar dit was vir 'n ruk uitdruk uit. Maar ek dink ons het verskeie misverstande waarmee ons hierso te doen het. Een van daardie is dat die woordelys 'n ideologiese of 'n ideologiese voorskrif is en dit is nie wat dit is nie. Help net kykers, Paul, wat nie die woordelys self gesien het nie. Dit... Die woordelys is Siakula en dit ook talking transformation en dit is woorde soos wat is rassisme, wat is intersexual, wat is intersectionality ensovoort en so meer. Dis ook 'n verwysing na byvoorbeeld microaggressions. Ja, so dit is maar net definisies en by elke definisie is daar 'n bron en 'n ding wat 'n link of so iets wat sê vir meer inligting gaan hierna en ook in die dokument word daar gespesifiseer dat hierdie werkende definisies is en woorde gee 'n mens dit laat 'n mens makliker oor iets praat as jy dit 'n naam kan noem. Tian, in jou ervaring, wat was die uitwerking van die publikasie van Siakula Talking Transformation in die studentegemeenskap? Hoekom was jy daaroor bekommerd? Wel, dit is baie eenvoudig. Dis 'n vaslegging van identiteitspolitiek in die breër kampus terrein. Die uitwerking is uit en uit om studente te verdeel op grond van identiteit. Wat die boekie en wat identiteitspolitiek doen is dit dryf studente in twee kampe in. Die een is die bevoorregtes en die ander een is die onderdrukkers. En dit word uit en uit bepaal op grond van identiteit. En wat ons sien is dat studente word geweldige verdeeldheid gesaai en dit is onmoontlik om oor werklike kwessies te praat want ons moet eers bepaal wie mag wat sê op grond van hoeveel melanien jy in jou vel het of jy 'n kombinasie van jou kromosome. Ek wil vir 'n oomblik by Tian bly. Wat was jou ervaring toe jy probeer in die studenteraad of die studentehof liewer op Stellenbosch wat nie 'n bekende struktuur aan meeste kykers sal wees nie, maar probeer verduidelik het waarom jy 'n ander publikasie in ek dink Dagbreek Manskoshuis tot stand gebring het in antwoord op Siakula? Ja, so dit was die studenteparlement gewees. Ek het nie regtig die geleentheid gehad om enigiets te verduidelik nie want toe ek al aankom het ek agtergekom net die blote feit dat ek daar is was reeds problematies geweest. Na 2 ure se beledigings en dreigemente het ek geloop. Toe het ek 'n artikel gepubliseer in die kampus laat publiseer. Ek het my toespraak wat ek sou gemaak het laat publiseer en dit wye reaksie ontlok. So wat ek eintlik wou sê is hierdie boekie wat ons gemaak het is letterlik 'n uitbrei. Dis 'n verduideliking van ons grondwetlike waardes om ons terug te vat na die waardes wat ons grondwet vir ons bedoel het. Paul, dink jy nie daar is 'n gevaar dat 'n poging om 'n meer regverdige kampus daar te stel ook tot nuwe onverdraagsaamhede kan lei soos dit wat Tian ervaar het nie? Definitief. Ek sou definitief die boekie meer verwelkom het as dit enigstens meriete gehad het. Daar is absoluut geen bronne nie. Dit is onkonstitusioneel. Omdat ons in die grondwet is baie sterk vooraf tradisie 'n presedent het van fair discrimination, soos wat dit in die grondwet bekend staan. Onkonstitusioneel? Ja, die boekie is juis gebaseer op elke liewe definisie kan teruggetrek word na 'n bepaling van die grondwet. Ja. So om net te fokus op gelykheid en billike diskriminasie dink ek is 'n bietjie van 'n tunnelvisie. Ek kan aanhaal as dit nodig is, maar in section 9 sub nommer 2 is daar is daar president in die grondwet vir fair discrimination om historiese ongelykhede. En die boekie ondersteun dit. Dit sê juist en ek haal aan in die boekie uit dat as gevolg van benadeling in die verlede moet die staat tot die grootste mate moontlik geleenthede beskikbaar maak vir daardie mense. Die boekie sê nêrens dat mense gelyk behandel moet word nie. Ons tyd is amper op. Is jy nie bekommerd dat verdeeldheid onder studente, polarisasie geweldig in die hand gewerk word deur hierdie identiteitspolitiek? Ek dink die publikasie van 'n boekie wat absoluut met die doel is om teen die universiteit se transformasiekantoor te gaan,
Maar behoort studente nie die universiteit se transformasie te dit bevraagteken? saai meer onrus en polarisasie as wat dit sou wees om na die transformasiekantoor toe te gaan en te sê ek het vrae hieroor, kom ons ek het bekommernisse en so en kom ons probeer dit saam uitsorteer en ek weet die transformasiekantoor is wyd oop, ek is elke dag daar. Dit is ongelukkig al wat ons tyd het vanaand. Baie dankie Tian en Paul. Dankie. Bly ingeskakel, die uitsending gaan net hierna voort.